Is jy reg? Goeiemôre. Baie welkom in die huis van die Here. Ons glo u gaan die diens saam met ons geniet. Ons wil graag ons as gemeente se medelee oordra aan Jolanda en Etienne wat sy pa in die week aan die dood afgestaan het. Mag die Here julle vertroos, julle versterk. Mag hy vir julle God van naby wees en baie sterkte vir die week wat voorlê. Ons dink aan julle en ons bid vir julle. Dan wil ons het daar's heelwat van ons gemeente wat nou vandag by die Agus betrokke is. So ja, hulle almal maak verskoning, maar ons wil ook vir hulle sê mag die Here hulle ryklik seën vandag. Mag die Here hulle beskerm en hulle bewaar dat daar geen besering sal wees nie en mag hulle die dag werklik waar geniet. Dan aan al ons kinders. Hulle het begin nou met die toetsreeks. So baie sterkte, weet dat die Here vir julle insig en wysheid gee en as jy jou kant bring, dan sal die Here jou help. So baie sterkte vir die tyd wat voorlê. Ons as gemeente staan bankvas agter julle. Goed, dan die aankondigings vir die week is Dinsdag aand om 7 uur is ons woordskool. Woensdagoggend 10 uur is vroue biduur en Woensdag aand 7 uur is power hour. Donderdag aand 7 uur is die selgroepe en Vrydag aand 18:30 is ons jeugbijeenkomst vir almal van 12 tot 19 jaar. Wie besoek ons vandag vir die eerste keer? Nee, Susie, jy is al 'n meubelstuk hierso. Kan ons net die hande sien? Wie is hier vir die eerste keer? Hierso Tannie Eleanor, is iemand? Ons wil net graag vir julle 'n kaartjie gee. Dan vir almal wat wil betrokke raak en by die gemeente wil aansluit as lidmate. Ons wil vra dat as julle by die gemeente wil aansluit, daar is 'n vorm wat voltooi moet word. Dit is 'n wit A4 vorm by die inligtingstoonbank, kan jy dit net afhaal. Ons wil graag dan met u kontak maak. Dan almal wat gedoop wil word, ons het Sondag 30 Maart is ons volgende doopdiens. So sit die naam op by die inligtingstoonbank en dan die pastore gaan met u kontak maak vir die doop. Dan vir ons seniors wil ons net baie dankie sê vir almal wat deelgeneem het aan die pretloop, jonk en oud. Dankie vir almal se bydraes, dankie vir al die borge wat ons gekry het. Ons waardeer julle uit ons harte uit. Dan die verjaarsdae. Maandag verjaar Lianay Kriel, Dinsdag my grootseun Edjoan en JP Du Plessis, Woensdag Mossie Botma, Donderdag Maggie Ramsden en Henny Abloetsel en Vrydag Alina Engelbrecht. Mag die Here se genade en seën oorvloedig oor julle wees in hierdie jaar wat kom. Kom ons gee vir hulle lekker hande klap. Dan wil ons dit net graag onder u aandag bring. Ons is in die proses om 'n gemeentekamp te reël vir volgende jaar 20 Maart. So dis nou presies 'n jaar vooruit wat u ons al reeds in kennis wil, wat ons u in kennis wil stel. So maak 'n aantekening in die kalender vir 20 Maart volgende jaar. Ons gaan dit hou by wat is die plek? Hy is net so onderkant die Bainskloof pas, Bergkroon. Ons gaan dit hou by Bergkroon. Die koste vir die naweek vir die verblyf is R300 per persoon per nag. So dis die Vrydag en die Saterdag aand, so R600 per persoon vir die verblyf. Ons sal nog die kostes deurgee vir die etes vir daai naweek. So begin nou al geld wegsit vir volgende jaar. Ons wil graag die hele gemeente daar hê daardie naweek, want hulle kan 153 mense akkommodeer. So ons wil daai plek heeltemal uitboek. En mag julle 'n geseënde dag hê. Mikkie gaan vir ons open met gebed. Baie dankie. Goeiemôre, gesalfdes van die Here. Ons is in die huis van God vanoggend. Amen. Kom ons sluit die oë en ons sê vir die Here dankie vir die voorreg. Ons Abba Vader, Here Jesus Christus en U Heilige Gees. Ons koning van alle konings, Here, hoe awesome is dit nie om te weet dat U het ons vandag geroep vir hierdie appointment. Vandag is die dag, Heilige Gees, wat U 'n afspraak het met elke persoon in hierdie gemeente. My Vader, ek vra dat U woord kragtig sal val in die harte van mens, sal vasbrand vanoggend, dat U woord vry sal maak, Here, en dat elke persoon veranderd hier sal uitstap. Sal uitstap equipped vir die week wat voorlê, Here, want dis U krag, dis U leiding, dis U liefde wat ons gaan dra, Here. Vader, ek bid vir elke gemeentelid hier en die wat nie hier kon wees nie, Here, dat U elke behoefte, elke begeerte sal opvat in U hande, Here, want U weet wat's presies reg vir elke persoon. Vader, ek pleit U kosbare bloed oor hierdie hele gemeente vanoggend. Ek vra dat U beskutting sal plaas oor ons almal, Here, en dat die engele van God saam met ons sal jubel en juig met die salwing van musiek wat oor ons gaan uitvoer, Here. Vader, dankie, Here, vir die voorreg. Dankie, Vader, dat U teenwoordig is, en dankie, Here, dat U ons besoek vandag. Met alles wat in ons is, sal ons U loof en prys. En ons bid dit in die kosbare naam van U Seun Jesus Christus. Amen en amen. Halleluja. Kom ons sing tot eer vanoggend. Asof jy alles gee vir die Here vanoggend. Hoe het hulle altyd gesê, sit alles op die altaar. Sit alles. Weekse dinge vergeet ons wat verby is. Hy sê wat vergeet wat ding wat agter is en strek jy uit na wat voor is. Kom ons sing 'n lofsong, 'n lof tot die Here, en ons sing tot in die hemel vanoggend. Halleluja. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. It's in you. It's in you. Yes. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. It's in you, it's in you. I'll praise you with all of my life. I'll praise you with all of my strength. With all of my life, with all of my strength, all of my hope, it's in you. Kom ons sing saam. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. It's in you, it's in you. I'll praise you. I'll praise you with all of my life. I'll praise you with all of my strength. With all of my life, with all of my strength, all of my hope, it's in you. Come on, my life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. It's you, my life. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. In you, it's in you. It's in you, it's in you. It's in you. Yes, kom ons gee my hand. Halleluja. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying it down For joy of the Lord. I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm laying it down for joy of the Lord. I said, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. I said, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying down for joy of the Lord. I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm laying it down for joy of the Lord. Come on, church, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Kom ons sing saam, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying down for joy of the Lord. I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm laying down for joy of the Lord. Kom ons sing saam, kerk. Yes, Lord. Yes, Lord, yes, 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 Lord, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Yes. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Halleluja. Gee my hand, halleluja. Jo. There is a shaking, that hearts are waking. Our God is moving, forever changing us. There is a trembling, there is revival, the sound of worship, so great and glorious. Holy Spirit, hear us now. Breathe on us, holy fire fall. Come and fill this place with your presence. Like a rushing wind, send your spirit here. Breath of heaven, breathe on us. Breath of heaven, breathe on us. There is a shaking, let hearts awaking. Our God is moving, forever changing us. Do you believe it? There is a trembling, there is revival, the sound of worship, so great and glorious. Come on, Holy Spirit. Holy Spirit, hear us now. Breathe on us, holy fire fall. Come and fill this place with your presence. Like a rushing wind, send your spirit here. Breath of heaven, breathe on us. Breathe on us. Breathe on us. Holy fire fall. Come and fill this place with your presence. Like a rushing wind, send your spirit here. Breath of heaven, breathe on us. Breath of heaven, breathe on us. Come breathe us. Come breathe on us. Come breathe on us. Come breathe on us. Lift up your hands. Lift up your hands and shout. The Lord is with us now. Lift up your voice and sing. He is holy. Lift up your hands and shout. The Lord is with us now. Lift up your voice and sing. He is holy. Lift up your hands and shout. The Lord is with us now. Lift up your voice and sing. He is holy. Yes. Breathe on us, holy fire fall. Come and fill this place with your presence. Like a rushing wind, send your spirit here. Breathe of heaven, breathe on us, breathe on us, breathe on us. Holy fire fall, come and fill this place with your presence. Like a rushing wind, send your spirit here. Breath of heaven, breathe on us. Breath of heaven, breathe on us. Come breathe on us. Come breathe on us. Come, sweet Spirit. Come breathe on us. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Holy Spirit, you are welcome, Holy Spirit. Come breathe on us, Jesus. Oh, I feel you, Jesus. Breathe on us. Thank you, Spirit. Majesty. Worship His majesty. Unto Jesus, all glory and honor and praise. Majesty, kingdom, authority, flow from His throne unto His own, His anthem reigns. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify, come glorify Christ Jesus the King. Oh, majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Majesty, worship His majesty. Unto Jesus be all glory and honor and praise. Yes. Majesty, King. Church, so ek sal lift up on high the name of Jesus. Magnify, magnify, glorify Christ Jesus the King, oh the King, majesty. Worship His majesty, Jesus who died, now glorified, the King of all kings. Oh, kom ons sing saam, so exalt, lift up on high the name of Jesus, that only name, magnify and glorify Christ Jesus the King. Oh yes, majesty, worship His majesty, Jesus who died, now glorified, King of all kings. Yes, Jesus who died, now glorified, King of all kings. Oh yes, yes. He's the King of kings. He's the Lord of lords. Hallelujah. Oh, so exalt His name. Worship you. Hallelujah. Worship you, Jesus. Worship you. Worship you. Hallelujah. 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 We worship you. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Worship you. Oh, hallelujah. We worship you, we worship you. The splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? Oh, we'll sing how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands, beginning at the end, beginning at the end. The God of three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and God, how great, great is our God. Sing with me, how great is our God. Always sing how great is our God. Oh, yes, Lord. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Always sing how great is our God. He's the name above all names. Oh, yes, Lord. He's the name above all names. He's so worthy. Worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Kom ons sing saam. Name above all names. He's the name above all names. He's worthy. Come on, church. Worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Oh, how great is our God. Sing with me, how great is our God. Always sing how great is our God. Oh, yes, how great is our God. Sing with me, how great is our God. Always sing how great is our God. It's the name above the names. It's the name above all names. Worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Sing saam, name above all names, worship His name. He's the name above all names. Worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Hallelujah. He's the name above all names. We sing praises to your name. We sing praises to your name. Yes, Lord. We worship. Sing praises to your name. Praise you. Hallelujah, hallelujah. Praise your name. You are worthy, Lord. You are worthy, Jesus. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Always sing how great is our God. How great is our God. How great is our God. Oh, sing with me, how great. Sal kan. Ons jou great is our God, great is our God, great is our God. Sing with me, our great. All will see how great is our God. Daar waar jy staan, kom ons begin die Here aanbid en besing sy grootheid en sy heiligheid. How great is our God? Sing with me, how great is our God? All will see how great is our God. Oh, Aanbid die Here. Is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, see how great is our God. He's the name above all names. Oh, yes, is the name above all names. Oh, he's worthy, worthy of all praise. And my heart Will sing how great is our God. is the name above all names. And he's the name above all names. Oh, he's worthy, Lord. He is worthy of all praise. And my heart will sing how great our God. Is the name above all names. He is worthy of all praise. Kom ons aanbid hom daar waar jy staan. My heart will sing how great. Ons aanbid die Here. God. Ons lig U op vanmôre, Here Jesus. How great is our God. Sing with me, how great is our God. All will sing how great, how great is our God. Is so hoog en verhewe, Here. Here is heilig. Ons aanbid U net vanmôre. Dankie vir U onvoorwaardelike liefde. Dankie Heilige Gees vir die vrede wat alle verstand te bowe gaan wat U in ons binneste uitstort vanmôre. U is hoog bo alles, U is wonderbaar. En ons aanbid U net, ja. Yes, Samandere narakashu basimeme Kisemen durukosa ve vedre narabasa. You're the name above all names. You are worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. You're the name above all names. Sweet, sweet, sweet name. You are worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. Hallelujah. Hallelujah. Dankie Here Jesus. U is magtig, almagtig, hoog verhewe, heilig, heilig in die plek. Prys die Here. Kan u sitplekke neem, baie dankie. Prys die Here. Besef u wat 'n groot voorreg is dit om vanmôre die Here te kan, dat ons hier is om die Here te kan dien. Besef u dit? Daar's ander wat smag om dit te kan doen. En hulle kan nie, ons het die voorreg om hier te wees en ander is op 'n fiets vanmôre. Mag die Here hulle seën. Mag hulle lig wees. En mag hulle sout vir die aarde wees. Ek wil met u, ons het 'n baie besonderse tyd sover in die Here gehad in hierdie kwartaal. En alles waar rondom ons gepraat het, is maar net heenwysing en rigtingwysers na om terug te kom en die Here te volg. 'n Pad saam met hom te stap. En mag ek vanmôre met u praat oor nog iets wat belangrik is om die Here te volg, om te groei in 'n pad om hom te volg. En dit is om jou plek in te neem. It's to take your place. Dit gaan nie net rondom een keer plek in te neem vir Christus nie, maar dit gaan daaroor om gedurig my plek in te neem vir Christus. Ons kry partykeer hierdie saak of hierdie gevoel, ek het nou gearriveer, ek is hier, ek staan saam, en almal neem daarom kennis, ek is hier. Maar daar is 'n groot verskil om betrokke te wees, om aan te sluit, lid te word, daar te wees, teenoor om my plek in te neem, meeleef, verstaan nie? Deel van te wees, betrokke te wees, in die werk van die Here. Nou lees vanmôre 2 Samuel 23, soek het ons daai 83, nee, baie dankie. Ek waardeer dit. 2 Samuel 23 Vers 1 tot 4 gaan ek vandag begin. En dan sal u sien hoe alles in plek begin val. As u die Bybel het, blaai asseblief saam met my soontoe. Nou koning Dawid, hy is koning oor Israel en die interessante daarvan gaan u nou raak sien. Dawid het manskappe gehad wat rondom hom gestaan het. Wie van u is bewus daarvan? Enige koning het. Maar nou, die groot ding wat ons moet besef is, ons staan ons plek in. Dawid het sy plek ingestaan as koning en hierdie mense het saam met hom gestaan in diens van God. Het was nie vir hulle self nie. It was to serve the King of Kings and Lord of Lords. Nou hoor wat sê die woord. Hier volg die laaste woorde van Dawid. Dit is Dawid, seun van Isai, wat praat. Dit is 'n man wat praat, een wat hoog geplaas is, die gesalfde van die God van Jakob, die gevierde in die liedere van Israel. Die gees van die Here het deur my gepraat. Ja, sy woord was op my lippe. Die God van Israel het gepraat. Die rots van Israel het vir my gesê, hy wat regverdig oor mense heers, wat regeer in eerbied teenoor God. Luister mooi wat kom nou. Is soos die môrelig as die son opkom op 'n oggend sonder wolke. Is dit nie pragtig nie? Het u dit al gesien? O jene, ek is alleen vanmôre in die kerk. Dis 'n digterlike vorm wat Dawid gebruik hier. Hy sê dis hoe dit is. Dis soos die môrelig as die son opkom. Wie van u het al 'n mooi sonsopkoms gesien? Sê gou vir my ja, pastoor. Ja. Amen. Ek weet die leef vanmôre. Op 'n oggend sonder wolke. Nou luister mooi. Dit skitter na die reën. Die gras skiet op uit die grond. Is dit nie mooi wanneer jy in 'n pragtige tuin loop en jy sien daar's versorging en jy sien daar's groei en jy het 'n belewenis van die mooi van die natuur. Weet jy waaroor gaan dit vir my? Ek besef as ek dit sien, God is in beheer. Want van God af kom wat goed is en wat mooi is. Wat die woord sê. Nou kom ons lees verder vers 11. Onder hom was Agee, seun van Samma, uit Harar. Die Filistyne het by mekaar gekom by Lehi, waar 'n land vol lensies was. Nou ek gaan nie vanmôre met u praat oor die eersgeboortereg van die lensies op nie. Julle in die begin van die woord vind ons dit. Toe die leer vir die Filistyne vlug, ek wil hê jy moet 'n mooi prentjie sien. Hulle vlug. Het hy by daardie akker gaan stelling inneem. Hy het sy plek gaan inneem. Hoor jy wat ek vir u lees? Hy het sy plek gaan inneem en dit beskerm. Hy het die Filistyne verslaan. Ek wil hê jy moet iets sien. Hy het stelling gaan inneem en hy het hulle verslaan. Hoor mooi, en die Here het groot uitkoms gegee. Amen. Wie van u dink, en ek wil hê jy moet die prentjie kry, wie van u dink hy het geveg? 'n Weermag? Regtig? Kom ons kyk beter na die prentjie. Die res van die manskappe, en kom ons sê dit gou vir mekaar, hulle was 37 manne wat direk onder koning Dawid gestaan het. En gaan lees 'n bietjie die stuk, hulle was wild. Hulle was baie wild. Want daar word verduidelik wat hulle alles aangevang het. So die manne wat ons daar vind reg onder koning Dawid was Tagekomer, was Josep, was Eleazar en dan Agee. En dan onder hulle was daar 'n paar manne en dan die res onder hulle. Dit was Dawid se persoonlike, kan ek sê, manne, leiwagte. Ja, wat saam met hom beweeg het. Maar vandag wil ek graag net op vers 11 en 12 fokus en mag die Here vandag gee dat ons hoor wat hy vir ons wil sê. Hierdie manne het almal hulle plek onder Dawid ingeneem. Soos ek gesê het, in diens van God. Dit is die belangrike ding wat ons moet sien. Nou, Pastoor Alwyn sê altyd vir die persoon langs jou, en ek wil hê jy moet dit hard en duidelik sê. Moenie vir hom sê, ag my wat nie hoor. Sê vir hom, neem jou plek in onder Christus. Ag nee, gemeente, julle kan beter as dit doen. Neem jou plek in onder Christus. Ek is bly iemand raak opgewonde. Want jy sien, hierdie manne het plek onder koning Dawid ingeneem en Dawid het gestap saam met God se volk. Wat sê die woord? Dawid was 'n man na God se hart. Maar nou sien ons manne wat saam met hom stap. Manne wat saam met hom deel. Manne wat vir hom gaan water haal en toe drink hy nie eens die water nie. Waar gaan haal hulle die water? As jy daai stuk lees, hulle gaan haal dit by die vyand toe hy sê ek is dors. Hy sit in 'n grot. En toe hulle so waar is die vet met die water by hom aankom, toe sê hy nee, ek kan nie hierdie water drink nie. Hulle het amper met hulle lewe betaal, maar ja, die water het gekom. Die vraag wat ek vanmôre vir u wil vra, vir wie neem ek en u ons plek in? Vir wie neem ons dit in? Dis 'n vraag wat jy net jouself kan vra. Want onthou, ek wil uit die woord uit wil ek vir u sê, ons het ons plek ingeneem. Wie is 'n wedergebore kind van God? Steek gou jou hand op. As jy nie skaam of bang of teruggetrokke of wat ook al is nie, ek is 'n kind van God, wil ek vir jou sê, jy het klaar jou plek ingeneem om deel te hê aan die koninkryk van God. As jy wedergebore is, as jy die Here aangeneem het as jou verlosser en saligmaker, het jy jou plek ingeneem onder wie? Onder Christus. Jy staan as 'n kryger in God se koninkryk vir hom. Soms is dit moeilik om dit te sien wanneer die lewe druk, né? Nee. Maar nou hier kom die woorde van Dawid en hy praat, hy sê, dis wie ek is, dis vir wie ek staan, vir die God van Jakob. Skryf ek hierdie man amper soos 'n lied vir Israel. Die gees van die Here het deur my gepraat. As ons so onder God staan, moet jy besef dat die gees van God gaan jou gebruik. Die gees van God gaan deur jou praat. Die gees van God wil jou vat tot op 'n plek waar jy God kan eer met jou dade en met jou lewe. Dis nie maar sommer net nie. Sy woord was op my lippe. En die God van Israel het gepraat. Die rots van Israel het vir my gesê, hy wat regverdig oor mense heers, wat regeer in eerbied teenoor God, is soos die môrelig as die son opkom. Ons kan sê wat ons wil vanmôre. Maar het jy al gesien, as die kinders van die Here 'n belewenis met God gehad het en hulle stap by 'n plek en wat gebeur? Dink vir jouself. Jy kry gelowiges wat ingestap kom en dan sê hulle, goeiemôre my broer, hoe gaan dit met jou? Die genade van die Here. Jy het al agtergekom. Of jy kry iemand wat instap en hulle is opgewek, hulle is vrolik. Hoekom? Want hulle weet, maak nie saak wat die omstandighede is nie, my lewe is in Jesus Christus. Ek het die vrede van God. Hy het my sonde weggewasse. And I'm on the way that God has put me in. En weet jy wat? Ek het ingekom en ek is deel van die koninkryk van God. Wie is deel van God se koninkryk? As jy nie deel van is nie, wil ek vir jou sê, maak seker jy word deel van. En dan beskryf hy 'n paar goed. Op 'n oggend sonder wolke, het skitter na die reën. Maar kom ek vertel vir u nou een pragtige ding hierso, in die woord van die Here. Hierdie môrelig waarvan hy praat, né, wil ek vir u sê, kan ons amper in 'n profetiese lig sien, wat Dawid kom beskryf. En in die algemeen, ja, dis eienskappe wat bekend is aan my en aan u as mens, die belewenis van 'n nuwe oggend, die belewenis nadat het gereën het, hoe skoon alles is, die belewenis van hoe wonderlik is om te sien hoe dat die gras groei. Vanmôre was dit bewolk, amen, toe dit lig word, wie van u het dit gesien? Dis ook baie min mense. Ek hou daarvan om te hardloop eers te kyk hoe lyk dit buite. So ek het gaan kyk en dit was bewolk. Prys die Here. Maar Dawid kom en hy beskryf dit eenvoudig. En ek wil vir u sê, hierdie profetiese rede wat hy gee van God wat ons liefhet en deur al die eeue heen vir ons wil wys rondom die toekomstige koning. Dit het nie net gegaan oor Dawid as regerder nie, maar hy wou vir ons verder wys. Hy wou vir my en vir jou sê, sien tog, soos die môrelig wil ek vir jou sê, kom Christus. En Openbaring 22 vers 16 sê vir ons die volgende: as Christus terugkom en Dawid wys na hom, dan gaan dit oor Christus, want die woord deel met ons dat hy is die nakomeling van Dawid. Openbaring 22 vers 16, ek het dit nie op die bord nie. En Jesus self sê daar, ek is die lig van die lewe, ek is die môrester wat kom, en jy moet weet dat ek in beheer is. Nie net Dawid wat verduidelik nie. Hy sê dit wys hier na Christus toe. Gaan lees 'n bietjie daai gedeelte. En omdat ons in Christus is, is alle dinge moontlik. Jy sê dit asof u dit half nie glo nie. Jy is vanmôre geroep om jou plek in te neem onder Christus. Pastoor, maar ek het my plek ingeneem. Hoor wat ek vanmôre vir u sê. Wie van u het al agtergekom, en ek praat nou persoonlik, as jy, veral as jy nuut is, if you're new, Kom jy in 'n plek in en jy staan daar, jy's deel van en jy groet almal, maar jy's ook nie daar nie en jy is ook nie deel van nie. Kom ons sê dit gou vir mekaar. Jy weet nie of jy behoort nie en jy weet nie of jy plek ingeneem het nie. En jou gedagtes en hoe jy voel speel met jou half vorentoe, agtertoe, vorentoe, agtertoe. Weet julle wat, hierdie manne, it was an oath they took. Hulle moes praat om te sê, ek staan in diens van die koning. En waar is die vertrekpunt vir my en u? Ons moet staan en sê, ek staan in diens van die koning van die konings, Jesus Christus. Wie staan in diens van die koning van die konings? Nie die pastore nie, in diens van die koning van die konings. En ek sê dit met respek teenoor myself, teenoor pastoor Alwyn en al die ander pastore wat hier sit. Hoeveel keer kom mense net nie vir the pastor nie? Vir die pastoor, want die pastoor preek lekker, die pastoor doen dit so, die pastoor dit en die pastoor dit. The first thing you must do is to stand in the name of Jesus Christ. You must stand for Jesus Christ. Jy moet staan vir Jesus Christus. En dit beteken, jy word 'n lid hierso, maar nou meer as dit, kom staan jy en jy sê, ek is nie net 'n lid nie, ek is betrokke, ek is meelewend. Dit beteken, as hier iets gebeur, of jy dit nou weet of nie, of sê, nee, hierdie is nie van toepassing op my nie, maar ek duik maar buitendien in. Hoe so, pastoor? As ons bid vir die siekes, as ons bid vir verlossing, moet die kerk verby die punt kom waar ons sê, kom bid saam, kom bid saam, kom bid saam. Jy moet sê, weet jy wat, ek is meelewend, ek duik in, ek gaan saamwerk. O Here, ek kan nie bid soos my suster nie, en ek kan nie bid soos my broer nie. Is nie jy wat gebed antwoord nie, is Jesus wat gebed antwoord. Die Here soek nie mense. He doesn't want people that has the ability. He wants availability. Ekskuus, ek moes hom nou reg kry. Hy soek nie jou bekwaamheid nie, hy soek jou om 'n instrument te wees. Is dit die instrumente wat mense gesond maak? Nee, is die hand van 'n dokter en die wysheid en die insig van 'n dokter wat sekere goed doen met instrumente en iets wonderliks gebeur. Maar gaan iets gebeur as die dokter nie daar is nie? En wat gebeur met Agee? Ek is amper klaar. Onder hom, onder Dawid, was Agee se seun Samma uit Harar. Die Filistyne het by mekaar gekom by Lehi, waar 'n land vol lensies was. Wie kan vir my gou sê wat is lensies? Is 'n tipe sop. Lensie is eintlik 'n boontjie. Dis 'n leguminose. Is 'n peulvrug. Het julle geweet dat hierdie plant wat pele en sade produseer, jy kan sop daarvan maak, dit is deel van die boontjie familie, lensies, ertjies. Daar's 'n paar spesies. Maar weet julle dat hierdie plant het die geweldige vermoë om te kan voed? As ek nou vanmôre vir u dit kan sê, hierdie plant het geweldige groot hoeveelheid, en luister mooi, proteïene in om jou liggaam vinnig sterk te maak. Maar ook hierdie boontjie, hierdie lensies, het ook die vermoë, die plant as sulks, hulle het dit in daardie tyd oralste geplant, want wat gebeur? Lensies het die vermoë om stikstof uit die lug uit te vat en terug deur die plant in die grond te sit, en lensies maak die grond vrugbaar. Ja. Ek het dit nie geweet nie. En ek lees, ek sien hier Samma en ek sien die vyand kom en hulle wil die land met lensies, wil hulle inneem. Hulle wou dit seker maar vir kos gebruik, jy weet. En terwyl ek sit, sê ek, Here, maar gee vir my 'n prentjie rondom om onder God te staan, en die Here wys vir my iets rondom die omgewing, want hulle was by Legie en hierdie land, hierdie gedeelte het God vir Israel gegee, koning Dawid gegee, vir die manskappe gegee om te gebruik. En die Here sê vir my, my kind, ek wil hê dat julle iets verstaan. Iewerste gee ek vir julle 'n grondgebied. Ek sê, ja Here, prys die Here. Die Here sê, nee, jy verstaan nie mooi nie. Ek gee vir julle Beoryn. Ek sê, ja Here. Hy sê, ek gee vir jou Beoryn. Hoekom? Want hierdie sal vir jou 'n voedingsaar word. Nie net 'n voedingsaar nie. Hierdie gaan die plek wees waar ek stikstof, hemelse stikstof, gaan terugsit in die aarde in. En hier sal groei kom, hier gaan herstel kom en my naam sal verheerlik word. Maar luister mooi wat die Here ook vir my sê. Die vyand gaan van tyd tot tyd probeer inbraak maak. Julle moet wakker wees. Biddend wees. Hy gaan probeer. En weet jy hoekom kom neem ons plek in onder Christus? En ek wil vir jou sê vandag, moenie laat Satan wol oor jou oë kom trek. Moenie laat hy vir jou ander goed laat glo nie. Want wat gebeur? Die manskappe toe hulle hierdie vyand sien met al hulle goeders, wat gebeur? Toe hardloop hulle. En daar is een ou wat in sy hart dit uitgemaak het, ek staan saam met koning Dawid, maar meer as koning Dawid staan ek vir God. Ek staan vir God. En weet julle wat doen hy? Hy gaan staan in daai plek. Wat het ek en u om te staan vir die koninkryk van God? Ons het die woord van God, ons het die bloed van die lam, ons het ons woord, die woord van ons getuienis, en ons het gebed. En ek wil vir u sê, as kind van God moet ons met dit staan. En die Heilige Gees, ekskuus my broer, maar hy werk outomaties. Want koning Dawid het gesê, die Gees van die Here praat deur my. Hy is outomaties daar. Dis wat jy het. Maar staan jy vir God? Het jy stelling ingeneem? Want wat doen hy? Hy sê, wel, toe hy sien die manne hardloop. Toe sê hy, hier is moeilikheid, Here. Mag ek hierdie woorde gebruik, pastoor Alwyn en kerkraad? Hier is 'n royal gemors. Het jy al daai woorde gehoor? Hier is royal moeilikheid. Hier kom die vyand. En hy is groot, en hy is baie. En ek probeer vir myself indink, hoe het hy gelyk? Okay, ek wil dit nou nie doen nie, maar julle kan dalk die prentjie kry. Julle is almal die vyand. Hier staan ek. Julle is baie intimiderend, maar kyk my groot Bybel, hoor. Hoor vanmôre die woord van die Here. Onder hom was Agee se seun Samma. Die leer het vir die Filistyne gevlug. En hy het in daardie akker gaan stelling inneem en dit beskerm. Hoe neem ek en jy die akker in en beskerm? Deur wat? Die Heilige Gees gaan ons leer, maar ons die woord van God, Satan, daar staan geskrywe. Daar staan geskrywe. Ek word saamgevoer in die triomftog van God deur Jesus Christus. Hy het klaar oorwin. Ek sê jou. Ek vra jou nie, hy het klaar oorwin. Wat sê die woord? Hy sê hierdie geslag sal alleenlik oorwin deur die bloed van die lam en die woord van ons getuienis. As die Here my gebring het tot hier, gaan hy my nie hier los nie. As die Here my gedra en beskerm het en voorsien het tot hier, gaan hy my nie los nie. Daar's te veel getuienisse. En dan het ek gebed. Here, dankie dat hierdie grond aan U behoort in die naam van Jesus. U het hierdie grond vir ons gegee, U het Beaurein gegee. En in die naam verklaar ons die oorwinning van God vir hierdie grondgebied vanmôre. Here, ek bid vir elke ene wat hier woon. Ek bid vir die omgewings rondom ons. Here, dat daar 'n kragtige deurbraak in die geestesdimensie kom, Here. En elke bose gees vlug voor U uit, Here. En elke moedeloosheid, Here. Elke depressie weerstaan ons en ons beveel dit om te gaan in die naam van Jesus. Siekte om te gaan in die naam van Jesus. En Here, mense, U sal begin dien in gees en in waarheid. Amen. En die woord sê, en hy het die Filistyne verslaan. Hoe maklik kan ons sê, prys die Here het uitkoms gegee, die Here het oorwinning gegee. Julle gesien wat het gebeur. Halleluja. Toe die gebedsgroep gebid het, man, ek wil vir jou sê, toe die woordskool, toe daar by die woordskool gepraat is en gebid is, man, wil ek vir jou sê, ek wil vir jou sê, lees net 'n bietjie verder, en God het 'n groot uitkoms gegee. Wat moes hy doen? Hy moes staan in Jesus naam. Kinders van die Here roep jou en sê vir jou, ek wil hê as my kind, moet jy stelling inneem. Maar ook hoor my vandag, ons het die afgelope tyd so daaroor gepraat. Pastoor Alwyn het daaroor gepreek. Die Here het duidelik gepraat, om hom te volg, om terug te kom na jou roeping toe, moet jy in Christus wees, voordat jy kan stelling inneem. Kan ek het maar vanmôre sê, anders gaan jy hardloop. You're going to run. Ek sê dit met groot respek. En in hierdie tyd waarin ons leef, u sê dalk, ja pastoor, ek behoort aan die gemeente, ek het aangesluit. Ek staan hier. Prys die Here vir dit. Maar weet jy wat wil ek vanmôre vir jou vra? Gaan jy kan stelling inneem soos Samma as die moeilikheid kom? Gaan jy staan onder Christus en sê ek is meer as 'n oorwinnaar, al staan ek alleen, sal ek vir die Here staan en stelling inneem? Ek wil u herinner vanmôre vir die vraag, kom ons sê net weer eens, dit moenie 'n eenmalige gebeure wees nie. Ons moet elke dag sê, Here, ek neem stelling in. Ek neem stelling in as kind van God om te kan oorwin. Nie uit myself uit nie, te oorwin in Jesus naam. Kom ons staan op. Ek herinner u net weer vanmôre. God het vir ons 'n grondgebied hier gegee. God het dit aan ons toevertrou. Weer eens sê ek dit met respek, nie net aan die pastore en hulle gades nie, maar aan elke ene wat vanmôre in hierdie gebou staan. Almal wat vanmôre op 'n fiets ry. Mense wat nie hier kan wees nie. God het jou gekies om hier te staan, om stelling in te neem, jou plek in te neem as kind van God. En net om te verklaar en te sê, ek sal elke dag my plek inneem. Ek sal die Here dien, ek sal lig wees, om hom te dien hier waar ek is. Gee my net 'n aanduiding as jy sê ja. Steek jou hand op. As jy sê ja, ek wil, Here, ek neem stelling in. Al is dit net, want weet jy wat, hy het net gaan staan. Hy het gaan staan en gesê, Here, hier is ek. Ek is alleen teenoor hierdie weermag. Maar weet jy wat? En die Here het groot uitkoms gegee. Al staan jy net, dit lyk asof jy moet veg, maar God sê as jou oë gefestig is op my, as jy vertrou en jy glo, sal jy sien hoe dat ek groot dinge doen in en deur en oor jou lewe. Because I called you by your name, you are mine. Jou naam is in sy handpalms gegraveer. Deur 'n spyker en dit kan nie uitgehaal word nie. Ek wil hê dat jy vir 'n oomblik daar waar jy staan sê, Here, ek neem stelling in vanmôre en ek wil hê jy moet dit self vir die Here sê. Moenie laat die pastoor dit sê nie. Jy sê vanmôre, sê Here, ek neem stelling in. Here, ek kom staan vir u koninkryk. Ek staan vir Beaurain vanmôre. Ek staan vir my huis. Ek staan vir my familie. Ek staan vanmôre, Here, vir die wat verlore is, Here. Ek staan vanmôre en ek neem stelling in, Here, om lig te wees, Here. En al kom die vyand van tyd tot tyd, Here, om aan te val en te kyk wat hy kan roof. U het hierdie grondgebied gegee, sodat ons die kan voed en kan help, Here, wat U nodig het. Here, ek bid vanmôre nie net daardie voeding nie, maar Here, sodat hierdie grondgebied weer herstel kan word in Jesus naam. Here, sodat die koninkryk uitgebou kan word, sodat U verheerlik mag word. En halleluja, ek vorm deel daarvan. Ek prys U naam, ek vorm deel daarvan. Here, dis elkeen se besluit vanmôre. I will stand for the King of Kings and Lord of Lords. Ons staan onder U, ons neem ons plek in. Ek besef, Here, dit gaan dalk nie altyd maklik wees nie. Ons kan dalk vrees beleef. Daar kan dalk baie vrae wees, hoekom nou? Waarom hierdie tyd? Maar Here, ons staan onder U, die wonderwerkende God. Skepper van hemel en aarde. En ek wil bid vanmôre, Here, dat U dit in ons harte sal uitmaak, dat elke môre wanneer ons wakker word, Here, dat ons sal sê, môre Vader, wat 'n wonderlike voorreg om te lewe. Ek neem vanmôre my plek in onder U, Here, vir in die grondgebied wat U vir ons gegee het. Vir ons as individu en vir ons as gemeente. In Jesus naam. In Jesus naam. Amen en amen. Prys die Here. Gaan u stelling hierdie week inneem? O genade. Sal baie moet vas en bid. Gaan ons stelling inneem? Amen. Prys die Here. Kom ons gaan staan en ek gaan vir die orkes vra om na vorentoe te kom. En ons gaan 'n loflied saam sing tot eer en verheerliking van die naam van die Here. So prys die Here. Ons eer die Here vanmôre vir sy getrouheid en sy goedheid. Ek gee oor vir die orkes, hulle gaan vir ons lei. Ek het klaar die gebed gedoen, as ons klaar gesing het, gaan in die vrede van die Here. En onthou, moenie vergeet nie, ek neem stelling in vir Jesus Christus elke dag. Amen. Terwyl ons nou gebid het, toe wys die Here vir my dat ons nie net ons plek moet inneem nie. Het is maklik om in die deur te gaan staan en te sê ek staan. Toe wys hy vir my die Engelse paleiswag. Gaan kyk enigeen wat dit nog nie gesien het, die enige YouTube oor die paleiswag waar die publiek aan hulle probeer vat, want jy kan voor daai ou staan en gesigte trek, jy kan hom vloek, jy kan doen net wat jy wil en hy staan doodstil. Maar probeer aan hom vat, dan kyk jy met watse gesag tree hy op. En dis die gesag wat God vir ons gegee het. Nie oor mens nie, maar oor die wêreld, oor die boosheid van die wêreld. So ons moet met daai gesag van God optree. Nie net jou plekkie vol staan en in skaamte en ek is hier nie. Jy moet hom vol staan met die krag en die magtigheid en die majesteit wat agter jou is. Prys die Here, Pastoor Alwyn. Ekskuus julle hoor. Ek is nou so ongehoorsaam daar waar ek sit en ek toe Ines uitkom toe sê ek, Here, ek is so jammer dat ek nie sê wat U wil hê ek moet sê nie. Weet u, ek sien 'n gesig en dis nou iets wat ek op die TV gesien het, maar ek sien iets wat ek wil hê u moet sien. Daar's 'n mannetjie daar wat 'n Red Bull drink. En dan kom daar 'n klomp mense en hulle storm op hom af en hulle val net so 'n hoop bo op hom. Ek weet nie of u dit al gesien het nie. En dan lê hy heel onder. En dan daai Red Bull nou, maar ek sê vanmôre, die Here Jesus Christus, die krag van die Heilige Gees, die woord, drink dit, begin dit drink en ervaar. Al lyk dit vir jou, miskien het u ook vanmôre gesig sien, al daai Filistyne sal vir Osama plat geval het, nee. Maar laat ek vir u sê, wanneer jy die Heilige Gees in jou lewe het, en jy lê daaronder, dan begin jy onder deur die grond kruip, en jy begin deurdruk, en daar druk hy 'n drie, terwyl hulle almal op mekaar daar lê. En ek wil vir u sê vanmôre, ons God is groot, en begin vanmôre die teenwoordigheid van die Here in u lewe hê, en u gaan sien, u gaan uithardloop onder die omstandighede. Die vyand sal jou nie kan vasdruk nie, want jy is 'n koningsseun en dogter van die Allerhoogste. Halleluja. Amen. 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 Let us sing to the Lord. We will sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. We will sing, come on church. We will sing, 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 Music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. What's not to love about you? What's not to love about you? Heaven and earth adore you. King and kingdoms bow down. Son of God, you are the one. You are the one. You are the life that frees us. You are the light that leads us. Like a fire burning. Son of God, you are the one. You are the one we're living for. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Come on, church, one more time. We will sing. We will sing, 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 and make music with the heavens.